Vandaag wil ik gesels oor geboorte aan sonde. Nou, dit kan verschrikkelijk klinken om te zeggen dat ons wil gepraat oor geboorte aan sonde, maar wees asseblief geduldig met mij. Moenie vooropgestelde ideeën sê nie. Luister nou dit wat die Heilige Geest vanmorgen wil sê, want ek wil rarig in mijn hart, weet ek dat die Heere het hierdie woord in my hart geplaas om ons tentatief te maken, om ons op een plek te brengen waar ons kan zien wat die duivel bezig is om te doen. Laaste skrifgedeelte in Genesis 16 vanaf vers 1 tot 16 en hierdie is ook een van daardie skrifgedeeltes wat ons al so baie gelees het en wat ons al so baie gehoor het. Hier is al so baie preke gepreek oor hierdie skrifgedeelte. En wees geduldig weer eens met mij, want ik wil hierdie skrifgedeelte gebruik en ik wil u lei na een ander deel toe, na een gedeelte toe waarna u dalk nog niet eerst gehoor het nie, want u woord die weet, die Bijbel is rijk. Mens kan 1000 preke preek oor een skrifversie. Hierdie gedeelte in Genesis lees ons waar Abraham bezig is om sy eie planne te maken als gevolg van een belofte wat die Heere vir hom gegee het, maar hierdie belofte vat te lang. So lees saam met my daar van Genesis 16 af vers 1 tot 16. Maar Sarai, die vrou van Abraham, het vir hom geen kinders gebaar nie, en sy het 'n Egiptiese slavin gehad met die naam van Hagar. En Sarai het vir Abraham gesê, jy weet, die Heere het my nie toegelaat om moeder te word nie. Gaan toch in bij mijn slavin, misschien zal ik uit haar gebouw worden. En Abraham het na Sarai geluister. Toen neem Sarai, die vrouw van Abraham, Hagar, die Egyptische, haar slavin, nadat Abraham 10 jaar in die land Kanaan gewoon het, en gee haar aan haar man, Abraham, om zijn vrouw te wees. En hij het bij Hagar ingegaan en zij het zwanger geworden, maar toen zij zien dat zij zwanger was, het haar meesteres verachtelijk in haar oog geworden. En Sarai sê vir Abraham, die onreg my aangedoen is op jou. Ek self het my slavin in jou skoot gegee, en nou dat sy sien dat sy swanger is, het ek verachtelik in haar oë geword. Laat die Heere oordeel tussen my en jou. Vers 15. En Hagar het vir Abraham 'n seun gebaar, en Abraham het sy seun wat Hagar gebaar het, Ismael genoem. En Abraham was 86 jaar oud toe Hagar Ismael vir Abraham gebaar het. Net tot daar so, ek het een hele gedeelte geskiep in die skrifgedeelte soos jy gesien het, maar in daardie gedeelte lees ons maar net waar die slavin, waar Sarai vir hierdie slavin sê, sy moet gaan en sy gaan, en terwijl sy in die woestijn is, kom die engel van die Here na haar toe, en die engel van die Here sê vir haar, sy moet teruggaan, en toe gaan sy terug, en toe staan nou waar ons is by vers 15. Nou, wanneer ons hierdie lees, is dit een baie bekende gedeelte, en ons het al soveel daarvan gehoor, en u het al 10-10-1 een preek gehoor rondom die feit, dat wanneer God vir ons een belofte gegee het, dat ons nie ons eie planne sal begin maak nie. U het al 10-10-1 een so preek gehoor. As u dit nog nie gehoor het nie, dat u dit nou gehoor. Moenie jou eie planne maak wanneer God vir ons een woord gee nie. God het gekom na Abraham toe en God het vir hom 'n belofte gegee en deel van hierdie belofte was die feit gewees dat hy in die beloofde land gaan inwees, Kanaan, en dan in hierdie beloofde land sal hy 'n kind baar en uit hierdie kind uit sal al die nasies kom. Nou, dis die belofte wat God vir hom gegee het en na plus minus 10 jaar, na meer as 10 jaar, kom Abraham achter, hoorie, maar hier gebeur niks nie, en ek is nou al 86 jaar oud, en sy vrou kom achter, maar niks gebeur nie, en toe begin hulle eie planne maak, en toe word daar 'n kind gebore uit die vlees uit. Sien, volgens Abraham het volgens sy vlees opgetree, en dit het deur 'n gedryf so groot, 'n begeerte so groot, dat het gelei het na 'n geboorte van 'n seun. En hierdie seun wat gebore was, was nie eintlik die belofte van God nie. God het 'n ander plan. God het Isak in sy gedagtes gehad. En ewe skielik is hier 'n seun met die naam van Ismael. 'N seun wat teen sy eie saad sal opstaan, teen hierdie eie belofte van Abraham, en hom vervolg vir baie jare wat gaan kom. Nou, wanneer ons hierdie skrifgedeelte vat en ons gaan kyk so 'n bietjie na die Nuwe Testament, dan sien ons dat Paulus kom en Paulus gebruik hierdie skrifgedeelte in Galasiërs 4 vers 22. En wanneer ons dit lees, dan sien ons die volgende. Daar staan, want daar is geskrywe dat Abraham 2 seuns gehad het, een uit die slavin en een uit die vrye. Maar die een uit die slavin is gebore na die vlees, en die ander een uit die vrye deur die belofte. Ek wil hê jy moet daai onthou.
Die eenheid, die slavin, was gebore gewees uit die vlees uit. Met andere woorden, dat hulle dit self gedoen het. Dit was een vleeslike begeerte gewees. En als gevolg van hierdie vleeslike begeerte was daar geboorte gewees aan een seun met die naam van Ismael. Die tweede een was gebore gewees als gevolg van een belofte. Hierdie belofte was gebore gewees uit die gees uit, soos ons ook nou gaan lees. Sy naam was Isaac. Vers 24. Hoor wat sê hy? Hy sê, dit is sinnebeelde. Dit is sinnebeelde, want die vrouwen staan voor twee verbonden. Een van die berg Sinaï afkomstig, wat vir slavernij kinders baar, dit is Hagar. En dan op vers 28 toe, maar ons, broeders, is soos Isaac, kinders van die belofte. Maar soos destijds, hy wat na die vlees gebore is, hom wat na die gees was, vervolg het, so is dit nou ook. Daardie is die belangrike deel, so is dit nou ook. Paulus kom in Galasiërs en hy sê die volgende, hy sê daar was in Abrahamse lewe gewees twee kinders wat gebore was. Die een kind wat gebore was, Ismael, en hy was gebore gewees uit vlees uit, met andere woorde, uit sy eie uit, uit sy eie, hy het self probeer. Die tweede een wat gebore is, is nie gebore uit homself uit nie, maar is gebore uit Godse belofte uit, is gebore uit die gees uit. Hy sê, en wanneer een mens kyk na hierdie twee mense, wanneer een mens kyk na Ismael, en wanneer een mens kyk na Isaac, dan sien een mens dat hier die twee mekaar vervolg het, maar meer Ismael vir Isaac. Ismael het vir Isaac vervolg. En dan kom hy hier in Galasiërs en dan sê hy, hier die twee is sinnebeelde. Met andere woorde, hier die twee mense is symbolies van wat nou nog gebeur in ons lewens. Dis kom hy hier die vers afsluit in vers 29, waar hy sê, so is dit nou ook. So is dit nou ook. Is dit so dat Ismael Isaac nou nog vervolg? Nee, hulle is dood. So waarvan praat Galasiërs hier? Waarvan praat Paulus hier so? Wanneer hy sê, so is dit nou ook. Paulus kom en Paulus geef vir ons so mooi symbool van wat gebeur in elke Christense lewe. Elke een van ons se lewens. Dat ons soveel keer uit ons eie uitgaan en dinge baar wat uit ons vlees uitkom, en wat nie veronderstel, wat veronderstel was, wat uit die gees uit gebaar moes wees. En as gevolg van die feit dat het gebaar word uit vlees uit, vervolg dit die dinge wat gebaar moet word uit die gees uit. Hy sê, hierso is 'n struggle tussen twee dinge. En die struggle is die volgende, daar is 'n struggle tussen vlees en daar is 'n struggle tussen gees. Nou kerk, as jy nie kan vergelyk met dit nie, dan weet ek nie. Want ek het 'n daaglikse struggle tussen my vlees en my gees. Jy weet, en kom ek verduidelik vir jy mooi, dat een mens bestaan uit gees, siel en lichaam. 1 Thessalonicense 5 vers 23 sê dit vir ons baie mooi. Hebreërs 4 vers 12 verduidelik het ook vir ons so, dat een mens bestaan uit gees, siel en lichaam. Toe ons sonder Christus was, was ons gees dood. Ons gees was dormant gewees. Efesiërs 1 sê dit ook so, 2 vers 1. Efesiërs 2 vers 1 sê, maar as gevolg van julle sonde was julle dood. Ons gees was dood. Maar nou is julle lewend as gevolg van Jesus Christus, met ons gees lewend gemaak, sodat ons gees weer kan opstaan en in 'n verhouding kan wees met God. Waarheid, openbaring, enigiets wat ons ontvang van God af, word ontvang in ons gees. Nie in ons vlees nie, nie in ons siel nie, en dis 'n preek vir 'n ander dag. As die Here dit toelaat, dan sal ek eendag daaroor preek en dit vir julle 'n bietjie meer verduidelik oor gees, siel en liggaam. Maar die feit by staan is dat daar 'n geveg is tussen vlees en 'n geveg is tussen gees. Jesus het op 'n stadium gesê, die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Paulus het gesê op 'n stadium, hy het gesê, hy sukkel, want dit wat hy wil doen, doen hy nie, en dit wat hy nie wil doen nie, dit doen hy. Daar is hier die geveg tussen vlees en gees, en dis hoekom hy hierso sê, so is dit nou ook, want nou nog bestaan hier die geveg binne in onsself, waar ons vlees iets wil doen. Maar ons gees wil dit nie doen nie, en ons gees wil iets doen, maar ons vlees wil nie dit doen nie. Sien, die ding is dit, ons het geboorte gegee aan sonde, deur in die vlees op te tree, en hierdie sonde vervolg ons wandel, ons verhouding met die Here. Dit moet my nie verloor nie, ek wil nie oor die koppe praat vandag nie, ek wil dit regtig vir u verduidelik. Want wat Paulus hier sê, en ons gaan dit nou lees in Jakobus ook, as hy sê dat ons baar sonde in ons lewens. Ons gee geboorte aan sonde in ons lewens. Is ons die eerste persone wat geboorte gee aan sonde? Nee, ons is nie. Die vader van sonde is Satan, is die duivel.
Hij was die heel eerste een wat oorspronkelijk geboorte gegee het aan sonde. En toe het Adam en Eva geboorte gegee aan sonde. En toe daarna het elke persoon wat nog op hierdie wereld gelewe het, op hierdie aarde gelewe het, geboorte gegee aan sonde. Ek en u vandag self ook het geboorte gegee aan sonde. Hoor mooi wat sê hy in Jakobus 1 vers 12 tot 16. Hy sê, salig is die man wat versoeking verdra. Want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Laat niemand, as hy in versoeking kom, sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Luister mooi, maar elke een word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Het is interessant wanneer ons hierso kyk naar die Grieks van die woorde begeerlikheid. Dan sien ons dat die Griekse woord daarso vir begeerlikheid is die Griekse woord epithumia. Nou, epithumia beteken letterlik 'n verlange na iets wat verbode is. 'N verlange na iets wat verbode is. Onthou jy toe ons gepraat het oor die reus Lachmi? Toe sien ons dat hierdie reus Lachmi kom en hy lei ons met verkeerde begeertes. En toe het ons gesê dat hierdie klippie om vir Lachmi te oorwin, lê in die sleutel van die naam van die ou wat vir hierdie ou wat hierdie reus verslaan het, en die naam was Elhanan, en Elhanan se naam beteken letterlik nederigheid. Nederigheid help ons om teen versoeking te staan. Nederigheid help ons om te weerstaan hierdie verlange na iets wat verbode is. Maar dan sien ons twee woorde. Ons sien die woord verlok, en ons sien die woord wegsleep. Nou die woord verlok is deliatsou, en dit beteken om te verstrik. En dis afgeleid van die woord doulou, wat sê 'n lokval of aas. Met ander woorde, die duivel kom letterlik, en hy probeer ons vang, deur vir ons 'n lokval te stel, of deur om vir ons aas uit te sit. Deur ons begeerlikheid. Deur iets wat ons begeer. Kerk, hoeveel van jy weet dat Satan kan nie maak dat enig iemand sondig nie? Hy kan nie een van ons dwing om te sonde nie. Ons sonde uit ons eie keuse uit. En hoe hy dit doen is, hy kom deur aas na dinge wat ons begeer, sodat hy ons kan vang en dan uiteindelik in 'n lokval wees, dat ons uiteindelik vasgevang kan wees. Die een weer deur wie oorspronkelik gesonde is, deur wie wat oorspronkelik sonde gebaar het. Daardie een kom en hy probeer ons verlei, hy probeer ons vang sodat ons op 'n plek kan wees waar ons dan ook oorspronkelik uit ons eie uit sonde kan baar en geboorte kan gee aan sonde. Kerk, as sonde nie lekker was nie, het niemand dit gedoen nie. As sonde nie lekker was nie, het niemand dit gedoen nie. Die oomblik wanneer ons in sonde val, vervul dit die begeertes van ons vlees. Dit beteken die volgende, dit beteken ek kan nie versoek word deur iets wat ek nie begeer nie. Ek meen, as u vandag na my toe kom en u hou dagga voor my, en u wil my versoek met dagga, dan gaan dit nie werk nie, want ek het geen begeerte vir dagga nie. Maar kom ons vat 'n simpel voorbeeld, as u dalk vandag kom en u hou 'n peppermint crisp taart voor my, en u versoek my daarmee, dan gaan dit vir my baie moeilik wees om nee te sê. Want dis dalk iets wat ek begeer, dis dalk iets wat ek wil eet. Vooral omdat ek nou so min suiker eet deesdae. Man, is nou sommer lus vir 'n taart. Maar verstaan nie wat die duivel kom? Weet jy wat is vrees aan jou hand? Is die feit dat die duivel ons beter ken as wat ons onsself ken. En dis hartseer.
Want as ons nie ons identiteit in Christus vastmaak nie, weet ons nie wie ons is nie, en dan kom die duivel en hy ken ons beter as wat ons onself ken. Hy weet precies waarvan ons hou, hy weet precies waarvan ons nie hou nie. Beloof jy, die duivel het jy nog nie een keer kom versoek deur iets waarvan jy nie hou nie. Nog nie een keer nie. Hoekom? Want hy ken jou. Hy ken jou. Hy spandeer tyd by jou. Hy hou jou dop. Hy kyk vir jou, hy weet wat jy doen, hy weet waarvan jy hou, hy weet waarvan jy nie hou nie, en as gevolg daarvan kom hy, en hy kan jou verlok, hy kan jou tempteer, met iets waarvan hy weet, maar hierdie hou van hierdie dinge. Hierdie man het 'n begeerte vir peppermint kruiptaart, en daarom kan ek hom dalk vang. Hier is aas, peppermint kruiptaart, hier is aas. As hy aas gebruik het in die naam van Dagga, sou dit nie gewerk het nie. Maar nou gebruik hy iets anders. En nou ewe skielik is my aandag daar. Die feit dat my aandag daar is, beteken dat ek nou 'n keuse het. Gaan ek dan nou val in hierdie aas? Gaan ek hierdie aas gryp? Gaan ek in hierdie hok val kom? Gaan ek verstrik word? Of gaan ek sê nee? En as gevolg van dit wat ons lees hierso in Jakobus, sien ons dat wanneer ons op 'n plek is waar ons volgens ons begeerte versoek word en dan val in hierdie begeerte, met ander woorde vir hierdie begeerte sê ja, dan gee ons geboorte aan sonde. Met ander woorde, elke een van ons het geboorte gegee aan ons eie sonde. Dis hoekom nie een van ons wat hier sit vanmôre dieselfde sonde doen nie. Elkeen se sonde is uniek. Ja, ons kan praat oor algemene sonde, maar nie allemaal val in dieselfde sonde nie. Ek sukkel met dinge waarmee my vrou nie sukkel nie. My vrou sukkel met dinge waarmee ek nie sukkel nie. Want sy het geboorte gegee aan sonde waaraan ek nie geboorte gegee het nie. En sy sukkel nou alleen met daai. Ek het geboorte gegee aan sonde waaraan sy nie geboorte gegee het nie. En nou sukkel ek alleen met daai. Daarom is dit so belangrik dat ons nie mense oordeel wat sukkel met sonde nie. Want as ons daaraan geboorte gegee het, sou ons in dieselfde bootjie gesit het. As ons weet iemand sukkel om op te hou rook byvoorbeeld, is dit nie ons plek om daardie persoon te oordeel nie? Op 'n stadium in my lewe het ek 'n begeerte gehad om te rook. En ek het gerook. En ek het lekker gerook. En kom ek wees eerlik, rook was vir my lekker. As dit nie lekker was nie, het ek dit nie gedoen nie. En rook was vir my so lekker gewees, dat toe die pastoor vir my sê, hou op, toe wou ek nie ophou nie, en ek het nie. Want het was vir my lekker, as het nie lekker was nie, sou ek het nie gedoen het nie. Maar ek het 'n begeerte gehad daarvoor. En nou ewe skielik, omdat ek sonde gebaar het, omdat ek hierdie sonde gevat het, en geboorte gegee het aan die feit, dat ek nou van rook hou, nou sukkel ek daarmee. Nie my vrou nie, my vrou het nog nooit gerook nie. Sy het ook nie een begeerte daarvoor nie. Met ander woorde, sy sukkel nie daarmee nie. Maar ek het daarmee gesukkel. En omdat ek daarmee gesukkel het, was dit vir my moeilik gewees om dit te los, totdat ek op 'n plek was waar ek agtergekom het wat die sleutels is om hierdie goeders te los, en ons sal nou oor die sleutels praat. Wat is die sleutels wat ek het om oorwinning te kry hieroor? En die oomblik toe ek hierdie sleutels vat en ek hierdie sleutels gebruik, kry ek oorwinning daaroor en ek maak dood hierdie ding waaraan ek geboorte gegee het en nou plaag dit my nie meer nie. En luister, ek sê nie vanmôre vir enige iemand hou op rook nie. Dis nie my plek om dit te doen nie. Dis die Heilige Gees se plek om dit te doen. En as die Heilige Gees dit nie vir u sê nie, is die kans goed dat u nie luister nie. Maar die kans is ook goed dat hy dit nog nie vir u gesê het nie, en as hy dit nie gesê het nie, moet dit dan nog nie doen nie. Dit gaan nie oor wet nie, dit gaan oor verhouding. Dit gaan oor wat die Here van my verwag. En as die Here na u toe kom en self vir u sê, los dit. Maar wees oop vir die Heilige Gees se stem, sodat 'n mens dit kan hoor. Moenie jou hart verhard teenoor die stem nie. Sien, ons was nooit gewoon daaraan gewees om leuns te vertel nie. Maar iewers in my lewe het ek iets gehad in die donker, en toe ek hierdie ding gehad het in die donker en dit amper uitgevang was, met ander woorde amper in die lig gekom het deur iemand wat my konfronteer of iemand wat my 'n vraag vra, kon ek 'n keuse maak. Gaan ek hierdie ding nou in die lig sit en die punch vat daarvoor, pak slaag kry,
of gaan ik het nog steeds in die donker hou? En ongelukkig, omdat het in die donker te hou, betekent dat ik een leen moet vertellen. En die oomblik toe ek een leen vertel, toe gee ek geboorte aan leens in my lewe. Die heel eerste keer toe ek gelieg het, was het moeilijk. Daarna, omdat ik geboorte gegee het daaraan, was het makkelijk. Wie weet, baie van ons is meesters van leens. Ons kan baie goed lieg, sonder om een gezicht te trek. Is makkelijk, man. Want ons het geboorte gegee daaraan. Sien, ons vlees het daarby gebaat, toe ons een leen vertel. Met andere woorden, die vrug wat ons geëet het, was voor ons vervullend. Daar die vrug wat ons geplik het, en daar die vrug wat ons geëet het, was voor ons vervullend. Het was voor ons aanvaarbaar. Ons wou dit baie graag eet. En toen ons daarvan geëet het, toe kom ons achter, maar hierdie is lekker. En toen kom ons achter, maar hierdie dra vrug. Ja, sonde dra ook vrug. Niet die goede vrug nie, nie die rechte vrug nie, maar het dra ook vrug. Ons sien dat Caleb baie braaf was, toe hy sy erfporsie gekry het in die beloofde land. Maar die oomblik toe hy sy erfporsie kry in die beloofde land, was daar reëse gewees wat hom in die gezicht staar. En toe hier die reëse hom in die gezicht staar, het hy hulle verslaan en uitgedryf uit sy erfporsie uit. Hy het hulle oorwin. Ons sien dat David die vrymoedigheid gehad het om teen Goliath op te staan en vir Goliath te oorwin. Ons sien dat David se veggeneraals wat al die ander vier reëse ook verslaan het, dat hulle die vrymoedigheid gehad het om hulle aan te vat. En hulle het dit reg gekry. Onthou jy die reëse waarvan ons gepraat het? So rukkie terug, kom ons kyk net gou, ek sit dit gou op die bord vir u. Die eerste reus waarvan ons gepraat het, was Goliath. En Goliath het gekom om jou waagmoed te steel. Maar David het deur sy identiteit Goliath verslaan. En wanneer iets kom om ons waagmoed te steel, dan is ons klippie waarmee ons hierdie reus verslaan, ons identiteit in Christus. Die tweede reus was Jesbi-Benob. En Jesbi-Benob het ons kom ontmoedig. Hy het ons letterlijk kom moedeloos maak. Hy het letterlijk kom maak dat ons in een depressie val. Jesbi-Benob. Abisai het hom verslaan en die klippie wat ons gebruik leen die betekenis van Abisai se naam. Wat beteken goddelike perspektief. Dat wanneer ons ontmoedig voel, wanneer ons moedeloos voel, wanneer ons voel 'n taak is vir ons te groot of te enorm, dat ons een goddelike perspektief sal hê om hierdie dinge te oorwin. En die prentjie sal sien soos wat God omsien en nie soos wat ons omsien. En die derde reus se naam was Saf. Saf het ons kom bang maak, onthou jy, hy was die reus gewees wat in Jerusalem ingeslyp het in die aande, en dan die mense so gegryp het, hy wou David doodmaak. Vrees, jou wat hom verslaan het, se naam was Sibegai. En Sibegai se naam beteken vrees, ag vrede en liefde. Vrede en liefde. Vrede en liefde help ons om vrees te verslaan. Die vierde reus is Lachmi, waarvan ek nou ook gepraat het. Lachmi was die bose begeertes, welis. Jou wat hom verslaan het, sy naam was Elhanan, en Elhanan, sy naam beteken nederigheid. Hoe ons welis, hoe ons bose begeertes, hoe ons temptasie weerstaan, is om nederig te wees, en te weet dat ons dit nie self kan doen nie, maar dat ons rarig God se hulp nodig het. En die ander ou, die laaste reus, was ou Sesvingers. Nou Sesvingers het 'n dodelike greep gehad. En jou wat hom verslaan het, was Jonathan. En dit beteken, sy naam beteken, God gee oorwinning. Wanneer het vir ons voel, as daar iets is wat ons vashou, as daar iets is wat ons dooddruk, dan gee God vir ons die oorwinning, wanneer ons na hom toe hardloop. Maar die vreesbevange ding is hierdie. Is baie van die reëse wat teen ons opstaan, is reëse wat ons self geboorte gegee het aan, volgens Jakobus. Sien, mens kry reëse wat na ons toe kom waarin ons nie geboorte gegee het nie, maar dan kry mens reëse wat na ons toe kom waarin ons geboorte gegee het, en die feit dat ons aan hulle geboorte gegee het, beteken dat het vir ons baie moeiliker is om hulle te verslaan. Hoekom? Want dit behoort aan my. Het is moeilik om iets prijs te gee wat joune is, en dit is precies wat jou sonde is, dit is joune. Dit is nie iemand anders nie. Dit behoort aan jou.
My sonde behoort aan mij. Dit behoort niet aan enig iemand anders nie. En omdat het aan mij behoort en omdat ek geboorte gegee daaraan, betekent dit dat het voor mij baie moeilijk zal wees om dit prijs te gee. Dat het voor mij baie moeilijk zal wees om hier die reis te verslaan, want dit is iets van mij. Abraham was gewillig geweest om zijn eigen seun te offer, wat uit die gees geboren was. Niet voor Ismael nie, voor Isaac. Hij was gewillig geweest om zijn belofte op te offer. Hij was gewillig geweest om hier die belofte, wat volgens die gees geboren is, te offer. Hoe gewillig is ons vanmorgen om dit wat aan ons geboorte gegee, dit wat aan ons behoort, hoe gewillig is ons vanmorgen om dit te offer? Hoe gewillig is ons om vanmorgen naar die Here toe te gaan en vir die Here te sê, Vader, ek het hier in geval. Ek het geboorte gegee aan hier die sonde. En als gevolg van die feit dat ek geboorte gegee het aan hier die sonde, hou hier die sonde aan om mij te teister, om tegen mij op te staan. En ek kry nie hier die sonde oorwin nie. Hoeveel van ons sal die vrymoedigheid hê om te sê, goed, hier die ding wat aan mij behoort, sal ek neerle, want ek wil vry lewe. Ek wil nie meer hê, dit moet my vasthou nie. Ek wil nie meer hê, dit moet my teister nie. Hierdie reëse is bietjie groter om te verslaan as al die ander reëse. Hierdie reëse waarin ons geboorte gegee het, moet uitgesort word. Anders gaan hulle ons vervolg vir die rest van ons levens. Anders gaan hulle aanhou om ons te pla. Ek wil nie gepla word deur 'n reëse elke week, elke dag as ek my oë oop maak, dat dieselfde ding na my toe kom nie. En soveel van ons sukkel met diezelfde ding, oor en oor en oor. Soveel van ons val in diezelfde struik, oor en oor en oor. Dis vir ons al so erg, dat ons nie eers meer weet of ons naar die Here toe mag gaan om te sê jammer nie. Dis vir ons so erg, dat ons al so skuldig voel, dat ons nie eers naar die Here toe wil gaan en sê jammer nie, want ons voel so sleg, want dis nou al die hoeveelste keer wat ons dit doen. En die rede hoekom ons dit oor en oor en oor doen, is omdat het myne is. Een van die heel eerste dingetjies wat kleintjies doen wanneer hulle klein is, is myne. Ek weet nie of jy al gesien het nie, maar dis myne. Hulle deel nie met hulle maatjies nie. Partykeer wil hulle nie eers met papa en mama deel nie, dis myne. En ons lewe met daai mentaliteit tot ons eendag doodgaan, want dis myne. En as ons regtig ernstig is oor die feit dat ons wil vry wees, als ons regtig ernstig is oor die feit dat ons nie meer wil hê dat hierdie ding ons moet vasthou nie, sal ons ophou om te sê myne, en ons sal sê, Here, ek plaas hierdie by u voete as 'n offer, om ontsla te raak daarvan. Romeine 8 vers 13 sê die volgende, sê, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Sien wat sê Paulus, ons moet die werke van die liggaam doodmaak. En as ons nie die werke van die liggaam doodmaak nie, dan gaan dit ons teister, dit gaan ons pla die hele tyd, want dit is nie dood nie, dit lewe. Toe ek gepraat het oor die reëse, toe het ek gesê, as ons nie ons sonde gaan haat nie, sal ons nooit oorwinning daaroor kry nie. Maar die oomblik wanneer ek op 'n punt kom, waar ek sê, ek haat hierdie sonde, is die oomblik wanneer ek begin om oorwinning te kry oor daardie sonde. Die sleutel lê in hierdie is om te haat wat God haat, en om lief te wees waarvoor God lief is. Maklike sleutel. Maar kom ek gesels so 'n bietjie oor ons wapens wat ons het, om hierdie reëse te verslaan, hierdie sonde wat ons die hele tyd laat val, hierdie sonde wat ons die hele tyd trip. Hier is die sleutels, hier is ons wapens. Die heel eerste wapen is genade. Genade. Elke een van ons wat vanmorgen hier is, het genade nodig. En hier is iets wat die Here van my een keer gesê het, dit staan net daar. God het een keer naar mij toe gekom en vir my gesê, Jan, maak een mindshift. Met andere woorde, Jan, begin anders dink, want jy dink verkeerd oor genade. Genade is nie een skuld nie. Genade is een wapen. Sien, ek het gedink, genade is daar vir my, sodat ek net so bietjie kan vasstaan, sodat ek net so bietjie kan staan en sê, nee, oh, hier kom hy weer, nee, ek het gedink, dis genade. Maar toe kom God na my toe en hy sê vir my, dis nie wat genade is nie, genade is om 'n swaard te vat, en hier die ding wat die hele tyd na jou toe te kom, so kop af te kap, dis wat genade is. Genade help ons om op te staan, elke keer wanneer ons val. Genade geef ons die vrymoedigheid, genade geef ons die krag,
Jy sal onthou Dawid het 5 klippies opgetel, 5, die letter 5, die getal 5, beteken genade. Dawid het genade opgetel en met genade het hy Goliath verslaan. En daarom is het voor ons zo belangrijk om ons genade te vat, wat God voor ons elke dag gee. Elke dag is daar voor ons nieuwe genade. Vat daar die genade en oorwin jou reus, verslaan om. Hou op om genade te gebruiken als een skild, maar gebruik dit als een wapen. Die tweede wapen wat ons het, is die Heilige Geest. Die Heilige Geest is daar om ons te helpen om oorwinning te krijgen oor ons zonde. Psalm 139 vers 22 sê David die volgende, hy bid het, hy sê, deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my een weg is van smart, lei my op die ewige weg. Met andere woorde, Here, hier is my hart, ek maak my hart oop, Vader, kom kyk hier binnen in my, wat is daar waarvan u nie hou nie? Die Engelse woord sê dit so mooi, hy sê, and see if there is anything that offends you. Here, kom kyk in my hart of daar enige iets wat is wat vir u aanstoot gee. En kom verwyder dit. Is nie die Heilige Gees wat dit doen. Die Heilige Gees kom en die Heilige Gees wys vir ons in ons lewens. Wat is daar? Wat doen ons? Wat ons nie moet doen nie. Wat doen ons wat God haat, zodat ons dit wat God haat kan weggooien en kan doen wat hij voor lief is. Die derde sleutel wapen is om te belei. Is om te belei. En wanneer ons sê ons moet belei, dan beteken het ons moet ons trots in ons sak steek. Want als ik belei, dan beteken het ek erken ek was verkeerd. En dit is baie moeilijk, vooral voor mans. Om te sê ek was verkeerd. Vraag maar julle vrouwens, hulle sal julle sê. In Johannes 1 vers 9 sê, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Wanneer ons bely, en dan die vierde ene wat kom van om te bely is vergifnis. Kijk, ons moet weet, vergifnis kom nie as ons nie bely nie. As ons nie gaan belei nie, as ons nie gaan erken nie, dan gaan ons nie vergifnis kry nie. Ons moet belei. En wanneer ons belei, dan gaan dit oor na vergifnis toe. Maar mag ons weet, dat wanneer ons belei het, dat ons vergewe is, en dat hier die verlede nooit weer in ons gesig kan gegooi word nie. Die duivel het nie die reg om ons te herinner aan ons verlede nie. Hy het dit nie, want ons is vergewe. Die vijfde ding, en hierdie is so belangrijk, is Jesus' bloed. In Johannes 1 vers 7 sê, en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Die bloed van Jesus reinig ons van sonde. Niks anders nie. Niks wat ons doen nie. Niks wat ons vra nie. Niks wat ons sê nie. Net die bloed. En daarom het ons die bloed nodig. En natuurlijk, wanneer die bloed oor ons gekom het, het ons een getuienis. En dis die 16, dis nie daarop nie, skryf dit neer. Die 16 is getuienis. Die bloed van Christus gee vir ons een getuienis. Sonder sy bloed het ons nie een getuienis nie. Want sonder sy bloed het ons nie oorwin nie. Maar sy bloed gee vir ons die getuienis. En u ken Openbaring 12 vers 11. Wat sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam. En deur die woord van hulle getuienis. Dit is ons sleutels. Dit is wat ons moet gebruik wanneer ons sukkel met sonde wat ons nie kan wen nie. Met sonde wat die hele tyd opdaag. Sonde wat ons die hele tyd kom trip. En seker maak ons val. Dit is baie moeilik om die Here te dien wanneer ons op die grond lê. En dit is ook om die duivel te doen. Want dit is wat hy wil hê ons moet wees. Hy wil hê ons moet daaronder wees. Onthou net, wanneer ons gesondig het en ons val, moet ons opstaan, dis genade. Die oomblik wanneer ons daar bly, beteken dit dat ons is op ons knie vir die verkeerde ding, voor die verkeerde God. As ons gesondig het en ons val en ons bly daar, is ons op ons knie voor die verkeerde God, want dan buig ons voor Satan. Staan op.
Want Godse bloed maakt het moeilijk voor ons om op te staan. Zijn liefde maakt het moeilijk voor ons om op te staan en overwinning te krijgen. Voor de kijkers daar by die huis, ons gaan op hierdie oomblik oorgaan naar die nachtmaal toe. En ik wil jullie aanspoor om daar bij jullie is, bij jullie huis, nachtmaal te nemen en te bid van elkaar. En wanneer er iets is in jullie lichaam, iets is in jullie levens, wanneer jullie sukkel. En die hele tijd sukkel met diezelfde zonde, beleid het voor die Here, en mag die nachtmaal vanmorgen komen en mag die nachtmaal oorwinning gee oor hierdie dinge in die naam van Jesus. Baie dankie dat jy na hierdie boodskap geluister het. Ek hoop regtig dat het lewensveranderend vir jou was. Ons leef by die kruis van Jesus, elke dag, elke plek en in elke verhouding.